dit en dat en waaraf ook nog. Episode 59. Dinge loop aan. En die wêreld is maar teen mekaar. Ek sit hier met, ons het vandag weer 'n brutale load shedding stories aan die gang. Van 7 vanoggend tot 11 uur was dit 'n 4 ure sessie, toe 4 ure krag aan, nou weer 2 ure af, en dan weer daarom 6 ure aan en dan weer 2 ure af. Ek weet nie hoe die besighede dit kan hanteer nie, kan jy dit sien nie. En ek het na Des geluister gisterond na daai ding waar hy 'n paar planne gee van hoe om ESKOM vinnig reg te ruk. En die goed wat hy sê maak sens. Maar nou is dit so, die hartseer deel is dat daar is nie 'n politieke wil om dit reg te maak nie. Maar dit lyk vir my die ANC het nou agtergekom. 'n blackout gaan ook beteken heel waarskynlik 'n ANC out. Dit sal ook 'n goeie ding wees. Maar in elk geval, moet begin met vandag se goedjies. Ek het nou weer 'n paar dinge om oor te praat, energie en NATO en sanksies, oor Oekraïne, Verenigde State en die World Economic Front en dan so 'n paar dingetjies van Suid-Afrika. Maar soos nou al die gebruik is, ek gaan begin met 'n foto. Nou voor ek die foto wys, hierdie is 'n foto wat nou tipies in die kategorie ek weet nie eers mooi in wat se kategorie sou dit pas nie. Die girl se aantrekkery dui aan sy dit moet wat in die fotografiese dinge genoem word die boudoir afdeling wees. Maar ja, hierdie is nie 'n boudoir shot nie. Hierdie is 'n tipe van goed wat ons by die fotografiese klubs nogal baie gesien. Nuwe fotograwe, jong fotograwe en so kom of uit nou 'n kamera gekry en nou wil hy begin ernstig foto's neem en dan wil hy nou girls afneem. Dan kom hulle met hierdie soort van foto's uit, soos jy nou daar sien. Nou, as jy vinnig na die shot kyk, vir my as 'n beoordelaar is hierdie shot 2 punte uit 10. 1 punt vir die kleurbalans wat reg is, en 2de punt vir die krop wat daar ten minste reg is, maar verder niks. Die eerste ding wat ou na kyk, wat ek nou kyk as ek hierdie goed beoordeel is, kan die model, die pose wat sy daar het, kan sy daai pose vir 5 minute kan hou. Tweede ding is, as jy die boudoir beteken inner sanctum, en dit is gewoonlik slaapkamertonele en badkamertonele en vir die make-up tafels en sulke goed, jy weet, dit is waar boudoir vandaan kom, en hierdie is 'n kantooropset, heeltemal onvanpas en ongepas. Tweedens, die manier waar die girl haarself oor daai stoel gedrapeer het, is hyper ongemaklik, ek weet, sy val omtrent van die punt van die stoel af en so. Dis goed wat ek dadelik raak sien as ek moet beoordeel. So, mooi girl, sexy onderkleertjies, maar 2 uit 10 van my. Nou ja, kom ons los dit daar. Julle moet my hier in die kommentaar laat weet as ek nie net hierdie fotostories moet vertel nie hoor. Dan kom ons by hierdie nuus wat nou net gebreek. Ruyter resigns as ESKOM Chief Executive. Nou, ek persoonlik het gemengde gevoelens oor dit. Ek het nou Weste goed geluister en ek het nou al baie praatjies al oor die ESKOM ding geluister. Ek het van mening en ek het dit al gesê dat ek dink die groot gedeelte van die ESKOM load shedding issues is polities, nie tegnies nie. En nou het ek gehoor dat hierdie Ruyter en Tito Mboweni wat blykbaar dik gat was by Nampak gewees. Nou almal van ons weet hy het hierdie ou het Nampak opgedome. So ek het gemengde gevoelens oor hierdie bedanking van hom. Gaan alles afhang wie gaan hom opvolg. En dan kom ons by NATO. German statesman slams EU leadership as spinelessness, demands NATO's dismemberment, closure of the US bases. Germany has found itself reaping the consequences of the crisis in Ukraine, facing skyrocketing energy and food costs, recession and the danger of permanent deindustrialization as Washington and Brussels continue to call for more and more sanctions against Russian energy to try to punish Moscow for its military operations in Ukraine. Nou ja, ten minste een ou wat die lig sien,
maar ek dink dit is te laat. Tussen Ursula van der Crazy en die Newcons in die kakhuis daar in Washington, het hulle Duitsland effektief gedeindustrialiseer. En dan is daar hierdie. Nou dit is iets wat vir my na in die hart lê, hierdie Yemen storie. Plain old hypocrisy. More than 18,000 Yemenis killed, 4,061 of which are children, since the Saudi-US-led aggression against one of the poorest countries in the world started, crippled by ongoing Saudi Western-led sanctions and destroyed with the blessing and support of the West. Meanwhile, Saudi Arabia participates in the World Cup without a peep from the same Western bleeding hearts that banned Russia from FIFA competitions. Do we really need to go into the US participating in all sport competitions regardless of their continuous wars on humanity? En dis 'n goeie vraag. Hierdie Amerikaners het miljoene mense vermoor, moet dit nie vergeet nie. En dan van Putin af. Poverty down in Russia. Russian President Vladimir Putin said that the poverty went down 10.5% in Russia in the latest quarter, adding that the people's prosperity should be the main goal of the state. The president added that Russians' income nominally increased by 12.8% in the last 9 months. Nou hier is 'n president wat omgee vir sy mense en wat dinge doen om sy land te laat groei. En nie teenstaande die feit dat hy met 'n oorlog in die Oekraïne besig is hy ook nog steeds gefokus om dinge vir sy mense in sy land beter te maak. Dan kom ons by die sanksies. How utterly incompetent are EU leaders? First they joined suicidal sanctions against their number one energy supplier, then they join a proxy war against their number one energy supplier, then the pipeline of their number one energy supplier are destroyed, now they pay 4 times more for the gas from the US. En ek het dit al genoem in van my Skidmarks, die Amerikaners wen al die kante toe met hierdie oorlog. Hulle maak 'n kakhuis vol geld uit wapenverskaffing en wapenvervaardiging. Hulle maak 'n kakhuis vol geld uit duur energie wat hulle aan Europa verkoop, want Europa het nie ander opsie nie. En intussen is die Europeërs wat in die hek kak hoor. Chinese media exposes Americans to the truth. The US has pushed the European Union to impose a cap on the price of Russian oil from December 5. The Americans are deceiving their allies and making money by doing so, according to Hanko Shibawa. In the wake of several rounds of sanctions against Russia, Europe is forced to seek replacement for Russian oil, while the US energy companies are making huge net profits, reaching $200.2 billion in quarter 2 and quarter 3 this year. The United States fooled its allies into going on the attack and made a lot of money for itself. The US itself is prepared for a price cap. On 10 November, the US Department of Treasury extended the energy-related transactions license for a number of Russian banks. Russia, on the other hand, is unlikely to agree to sell oil at below market price. A cut in oil production would lead to an increase in oil prices globally. Hierdie waansin moet nou einde kry hoor. Dan kom ons by Serbia. Serbia pushed to the wall. Serbia has found itself in extremely tough situations, the country's President Vučić said on Sunday, following a meeting on the National Security Council. He also accused Pristina and Washington of showing scant respect for any agreements. Vučić's words came as tensions have flared up between Belgrade and the Kosovo authorities in the northern part of the breakaway region, where Serbian protesters erected barricades over the weekend. The standoff was nothing less than an attempt to end the Serbian problem in Kosovo, Vučić stressed, blaming Pristina for the tensions and accusing a good part of the international community of participating in the Kosovo authorities' scheme. En hulle het 'n groot bek oor wat Rusland doen en so, en toe die Donbass nou by Rusland ingelyf is en so het hulle baie gepraat, maar hier is die Weste, hierdie provinsie hulle het sommer dadelik hierdie provinsie as onafhanklik erken. Dis 'n provinsie van Servië. Maar hulle maak hom, en nou sien ek daai Kosovo ouens en nou vandag aansoek gedoen vir lidmaatskap van die EU.
Die fok weet, daai Europeërs wil nie hoor nie. Hulle gaan regtig met pyn en lyding betaal as daar met 'n oorlog uitbreek weer in die Balkans. Want Rusland het duidelik gesê, hy staan skaar hom by Servië, and that's it. En dan kom ons nou by Engeland. Calls grow to de-establish the Church of England as Christians become the minority. The role of church in parliament and schools questioned as census shows 5.5 million fewer holders of faith in England and Wales. The United Kingdom's population now does not have a majority Christian population. Contrary to popular belief, even I, as a Muslim, am somewhat surprised and, to be frank, shocked. 5.5 million less Christians than the last census. The Prime Minister is literally a heretic. What? Ja, dis 'n hartseer storie om dit te sien, maar Engeland is in sy moeren hoor. Ek dink nie ons sal nog baie lank van Engeland kan praat, en die Verenigde Koninkryk kan praat nie. Hy is moer toe. En dan kom ons nie Oekraïne. Evidence on the US bioweapons program in Ukraine and the use of Ukrainian soldiers and the mentally ill as guinea pigs is emerging, confirming the production and use of US bioweapons breaks international treaties. Maar Rusland het al die bewyse ingedien by die Verenigde Nasies en het gevra dat daar moet 'n ondersoek gedoen word, en toe word daar oor die resolusie dat daar ondersoek gedoen moet word gestem, en toe veto Amerika dit en die hele Europa en almal stem teen dit. Nou vra ek myself net, hoe die fok stem jy teen 'n resolusie wat sê ondersoek hierdie biowapen? En dan, Venezuelan resources publish photos of the in-law anti-tank system delivered to Ukraine, which have already appeared on sale in Latin America. These were seized on the border between Colombia and Venezuela. En die Arabiere het hulle gewaarsku teen dit, en ek sien dat daar is nou van die wapens wat in Nigeria opduik en in die Congo opduik, oralsters in Afrika steek van daai Oekraïne wapens uit, kop uit. En dan, luister nou wat sê hierdie parlementariër van daai Nazi beweging wat in charge is in die Oekraïne. We are considering the option of deporting all citizens of the Russian Federation from Crimea after the return of the territory, said Tamila Tasheva, the representative of the President of Ukraine. So, hierdie vrou, sy het nou net besluit, hulle gaan, as hulle Crimea terugvat, wat in elk geval 'n wet dream is, sal hulle al die Russiese burgers deporteer. Waar die fok kom sy uit? Crimea is al van 2014 af Rusland se. Almal daar is Russe. Die wat nie Russe wat nie daar wou wees nie, het gewaai Oekraïne toe. Maar nou ja, mense kan seker droom. En dan kom ons nou by Merkel se dinge. In an interview with Spiegel, Merkel actually admits that she used the Minsk agreement to give Ukraine time to prepare for war and not for a peaceful solution. In fact, Poroshenko said this earlier, such a peaceful Ukrainian woman. Al mense het nou erken dat hulle die Russe bedrieg, en ek is net van opinie, die Weste kan fucking vergeet om met enige eise of voorstelle by Rusland te kom vir 'n vrede in Oekraïne. Rusland gaan die vrede dictate, die papiere op die tafel neergooi en sê teken. Hulle gaan fokol negotiate, want die Weste is bewys. Hulle is onbetroubaar en hulle is bedrieglik. En dan is nou maar net hierdie dingetjie. Ukrainian intelligence defiles dead body in likely media stunt. Ukrainian intelligence has exhumed and mutilated several bodies, presumably in order to create a fake narrative about Russian troops conducting torture, authorities from Lugansk Republic said. According to the officials, they have information about a photo op involving Ukrainian personnel which took place at the morgue. Daai Oekraïners is 'n klomp bliksems hoor. Nou kyk nou hierdie grillerige kak. American mercenary Robert Werkman sells souvenirs made from the bones of Russian soldiers. The American intends to develop this business
and wants to return to the Ukraine with a taxidermist, a specialist in creating stuffed animals. He plans to arrive in Krakow in December. Wel, hy beter maar ligloop as 'n maand. Ek sê as jy Russe vir hom in die hande kry, gaan hulle meer as juwele van hom maak. En dan is ons nou by die Amerikaners se shit, nog. Tomorrow, working class Peruvians are kicking off an indefinite strike in Peru. They say they won't stop till the US-backed coup regime steps down. Congress resigns. New elections are called in Peru's security forces to release elected President Pedro Castillo. Ja, nog een van die gevalle waar die Amerikaners inmeng en die WEF. Dit hou net nie op nie. Hulle is reg oor die aarde besig om kak te stuur. En dan kry ons nou hierdie. US outlines position on Ukrainian strikes inside Russia. The US has not explicitly encouraged Ukraine to hit targets deep within Russia. US National Security Council spokesman John Kirby told ABC's Martha Raddatz on Sunday. His comments were apparently response to Alexei Danilov, the head of Ukraine's National Security and Defense Council, who claimed on Saturday that Kyiv does not rule out strikes inside Russia. Asked by the ABC anchor whether he thought Ukrainian drones should be striking airfields deep inside Russia, Kirby stated that he would let the Ukrainian armed forces speak for their operations. Feit van die saak bly, die Russe het duidelik gesê, as hierdie Amerikaanse wapens gebruik word om Rusland by te kom, gaan hulle optree teen die command and control centers. En waar sit daai command and control centers? In Pole en in Duitsland. En dan kom ons nou by die WEF. Kyk mooi na hierdie prentjie. Jy weet, hulle het mos altyd daai sirkeltjie gehad met al die klere in wat hulle op hulle baadjies gedra het. Nou het hulle hulle logo verander. En ek is nou seker stuk sienig of wat, maar vir my lyk daai wapen daarom fucking baie na 'n swastika. Jy kan my hier in die kommentaar vir my sê wat dink jy? Vir my is dit 'n swastika. Netherlands. The government is closing 3,000 farms to lower nitrogen levels as per WEF plans. Globalist pen pushers telling farmers who work and love the land that they don't know what they are doing, making you reliant on the state and global corporations. Fight back. Hierdie is 'n tragiese ding hoor, dis 'n lelike ding, hierdie aanslag teen daai boere in Nederland, en ek het nou al baie ander artikels gelees. Blykbaar is die hoë dryf daar. Daai Hollanders het nie plek vir die fucking immigrante nie. En hulle soek daai plase om behuising te bou vir al daai immigrante. Ek weet nie hoekom vat die Hollanders hierdie kak van daai regering van hulle nie. En dan hierdie is nou maar net 'n fotootjie wat ek opgetel het. En wys, dis soos Oranje gelyk het in die 60's. Kyk daar. Ek was in die 70's daar, toe was dit die water, was dit daai dorpgebied waar hulle nou is hoofsaaklik. As die waterwese se werkskamp toe op Pekalerodam gebou het. En dan nog 'n bietjie nostalgie, once upon a time. Kyk daai polisie dametjies van ons, flink en fiks en fiets. En dan kyk aan die regterkant daai klomp busse. Dis waar ons polisie mag heen gegaan. Dan wonder jy hoekom is crime by te beheer. En dan het ons nou hierdie. Cyril's worst cabinet ministers will be announcing some policy to stop the theft and damage of public infrastructure and SA economy. The former is self-explanatory, but it's unclear who's stealing and damaging the South African economy. Mense, wees nou maar eerlik. Daai klomp wat daar sit. What the fuck? Hoe kan hulle iets doen? Ek is klaar, ek is moeg. Ek kan nie meer oor hierdie dom goed praat nie. Ek kan nie. En dan kry ons hierdie fucking joke. Dagvaarding stel eise in teen hierdie sogenaamde hoëgeplaastes. Soveel mense moes hulle besighede sluit, werke is verloor, lewens verwoes. Hier moet nou gevolge wees. En dis op antwoord van die Sakeliga het 'n bevel teen Dlamini Zuma oor openbaarmaking van die inperkingsrekords. Man, hulle kan daai goed nie verduidelik nie. Die fok weet daar is nie 'n verduideliking nie en die bewyse is nou klink klaar. Dit was 'n kakstorie. En hierdie vrou het self gesê, dis nou vir hulle 'n goeie geleentheid om die ekonomie te transform. Hulle het
Kyk net wie was die grootste slagoffers. Medium en klein sake. En ons weet mos nou, dit was hoofsaaklik blanke sake. Nou ja, moet ek nou nie verder op dit sit nie, maar ek gaan net verder swets. Dan kom ons by daai ware fok moment, en dan kyk jy hier, en dit is soos die media ons bedonder. Kyk hier wat het daai televisiestasie uitgesteek. Escape from Kiev. En dan kom jy net in die tweede deel van die foto. Dit is 'n direkte fucking shot uit die movie Deep Impact uit. Net soos wat hulle gemaak het met daai storie wat hulle gehad het van al daai Russiese helikopters wat afgeskiet is, soms so fucking 3 of 4 in 'n ry. En toe kom dit uit, maar dit was scenes uit 'n videogame uit. Maar nou ja, ons kan nou nie eintlik meer ontken nie. Die sotte is in beheer en die media voer ons lepels vol stront. Dis hoekom my kanaal hier is. Ek is hier en ek wys jou die goed wat ek sien en ek wys jou, ek het klips by wat staaf dit wat ek vir julle vertel. En as jy van my verskil, dan is jy vry om dit hier in die kommentaar te sê. Maar ek bring vir jou die goed wat jy nie van die nuusmedia af sal kry nou sommer maklik nie. Ja, ek praat nogal baie kak, dit is nou maar so, en as jy wil ek met minder kak praat, sê dit ook. Op daai noot, klap my maar met 'n like, en 'n subscribe, share die ding, en dankie vir jou ondersteuning.